maar in, skink die wijn, kom ons begin. Die kos is op die tafel, kos is op die tafel. Welkom bij Kos is op die tafel. En ons gaan vandaag lekker beskuit bak. En ek gaan vir julle drie soorte beskuit te wys. Die ene is 'n doodgewone karamel beskuit, dan 'n baie lekker grove beskuit en spesiaal vir die diabetes gaan ons ook 'n beskuit bak. Maar nou het 'n klomp van julle ingeskryf en gesê, "Wat van ons bak vir ons ook iets?" So ons gaan vir julle 'n lekker beskuit bak vandag. En dan natuurlik daai vroeë oggend beskuitreek wat so deur die huis trek. En dis presies wat ons vanmôre hier gaan doen. Want jy het nodig vir jou volkoring beskuit vir diabetes 250 gram margarien, 375 ml karringmelk, 125 ml semels, 800 ml volkoringmeel, 125 ml all-bran vlokkies, 125 ml koekmeel, 25 ml bakpoeier, 5 ml sout en 90 ml fruktose. So, ons gaan begin met ons diabetes beskuit en ek gaan vir jou vra Etienne om asseblief net hierdie botter te smelt. Hier op die Snappy Chef sommer. Ek gaan hom net so bietjie sny. Ek wil nie hy moet kook nie. Ek wil letterlik net hê dat hy moet smelt. Hy moet smelt. So en dan gaan ons die karringmelk daarby roer en dan die basis nou maar die res van die bestanddele. Hier is ons vir 'n houtlepel en dan gaan ek vir jou hierdie so gee. Goed. Daar. En hier is dan ons meel. Ek gaan aan die hande werk want dit is die maklikste om te doen. Beskuit kan jy nie regtig eintlik anders maak nie. Baie mense het verskillende smake en het verskillende herinneringe wat beskuit aan betref. Vir my my persoonlike gunsteling is karringmelk beskuit. Wat is joune idee? Ook maar 'n karringmelk. En nee, ek is jammer. 'n mos beskuit. Ja, wat mense noem dit, wat is die anijs? Anijs beskuit. Vir my is anijs beskuit die reuk van wat my aan my ma herinner. Ek sal altyd die engele kom kuier as ek mos beskuit bak, want daai reuk van anijs. Ek moet sê anijs dink ek is my gunsteling ook. Maar my ma het altyd op plaas het sy wat ons genoem het boerbeskuit gebak. Weet is daai lekker lang beskuite wat so uitgedroog word wat jy dan saam met dikmelk wat nou deesdae die grand naam van yoghurt het. As jy hom so in daar insit en jy eet hom en hy kraak so. En ek moet met julle deel wat Willie my leer eet het was anijs beskuit wat so pas uit die oondheid kom. Hy's nog vuur warm saam met biltong, kaas en vye konfyt. Ja, die vreemdste kombinasie, maar dit is jy maak 'n ete daarvan. Dis ongelooflik. Ja, jy het my hy moet soos in warm wees, nê? Nee? Ooh ja. Koud werk hy nie. Hy moet warm wees. Kan ek dink jy moet hom afsit eet. Moet ons wel nie hy moet kook nie en dan kan jy daar inmeng sodra dit gesmelt het. Want anders as hy te kook is, dan werk hierder nie so lekker dinge nie. So ek gaan nou al hierdie goed saam, al die droë bestanddele gaan ek saam sit. Willie, ek het altyd gedink beskuit is 'n verskriklike werk. Tot Willie my leer beskuit bak het. En dit is maar dis ook nou seker maar 'n ou raak geoefen hè. Ja, want vir Willie se Marte bak ons so hoeveel? 15? Nee, 12, 13 panne. Baie te veel. Dis jy voel later soos 'n fabriek. Die ek dink beskuit mense dink beskuit is verskriklik baie werk. Wat die baie werk van beskuit is die uitdroog. Ja. Dit is wat baie krag vat. Om te bak. Ons gaan nou nie vandag dit uitdroog nie. Ons gaan dit vandag gaan ons dit net vars eet om tyd te spaar. Ek gooi net by Willie, nee. Jy gaan net by gooi en om dan net deur roer haal om vir my dadelik af van die plaas. Ja, daar is hy's nie aan nie. Ons het nou die karamelk en die botter het ons saam gesmelt. Dit is baie belangrik om te laat afkoel. Jy wil nie daai warm mengsel in jou meel ingooi nie. Jy gaan so amper soos 'n slapperige pap moet hy wees. 'n Lelike pap, maar ja. Gooi hom vir my in asseblief. Ek gaan hom sommer in die hand meng en klaar kry. So ek meng hulle. Etienne, wat ek jou gaan vra asseblief, want jy staan nou so vir my so doelloos om vir my daai twee pannetjies asseblief goed te spuit. Want daar's vir my min dinge wat vir my so kan terugsit en kwaad maak. As jy nou
beskuit of iets gebak het, en die ding sit vas. Goed, as ek nou hier achter een waas van sprei verdwijn, dan moet julle weet. Ek weet nie hoe klaar jy nie, ek sê altyd maak hier, want dan lyk 'n mens jonger, as jy so moet deur een waas praat. Die resepte is altyd op 'n dinsdag eers beskikbaar daar, so moet nie in die program al sê, wat jy sê, waar is die resept nie, want jy gaan hem nie kry nie. Ons sit met ons admin dame, prachtige mensie, sy sê dit vir ons eers die volgende dag op nie, die selle aand nog nie. Ok, ek gaan nou hierdie, gaan ek nou so in twee deel, en dan kan jy hem vir ons net liggies plat druk, Etienne, asseblief. Druk kom net so liggies plat. Ek gaan hem nie voor die tijd snij, en ek denk daar het jy nou een beetje meer as ek, in hierdie pannetjie, maar dit is nou nie, ons gaan nie huil nie. So, en hulle gaan omtrent so 40 na 50 minute toe bak. Hou hom maar dop, as hy, terwijl hy bak, jy weet maar hoe toets jy hom, jy toets hom dier een mes in te druk, en die mes skoon uitkom, of jy kry met die selfs ek een grand stokkies, wat jy ook kan indruk. Jy kon seker nou maar, ek dink hierdie in een pan gesit het, maar ek dink hierdie gaan dalk lekker, dit gaan lekker, ja, net groot beskuitjies wees. So, nou gaan ek, hierdie is rarig, wat ons nou gemaakt, die karamelbeskuit, is die makkelijkste karamelbeskuit wat jy nog ooit gemaakt. Dis die een waarvan ek hou. Vir ons makkelijke karamelbeskuit het jy nodig 1 kg bruismeel, 250 gram botter, 350 ml karamelk, 2 eiers en 250 ml suiker. Ek gaan nou die meel hier insit en wat ek doen, as jy koue botter het, soos wat hierdie is nou koue botter, jy wil die botter in jou meel inwerk. So wat jy doen en jou botter is so koud, jy rasper dit in. So, dan is dit nou klaar fijn en dan werk jy dit net met jou vingers in. En dan net om so. As hy. Maar bak is een wetenskapelike ding. Jy moet nie sommer als by mekaar voeter. Ja, ek is dit ook. Want dan raak hy, dan krap jy sy chemiese balans die mekaar. En dan moet ek vir jou sê, dan moet nie een van my goed werk nie. Ek voeter moet maar half goed door mekaar. As het begin moeilik rasper, wat jy dan doen, jy sit net een beetje meel op en jy druk jou boter in die meel so, en dan rasper jy, dan gaan het weer makkeliker. Ek wil dan net vir jy sê, jy gaan nou magic, kulkuns beleef op Kosies op die tafel. En Abrak, volkoringmeel. Kyk daar, yes like. Ons is daarom maar oulik. En so ek dink ook ek gaan vol meel wees hierna. Kosies op die tafel. Kosies op die tafel. En dan het ons nog, die kulkuns kan ons verder vat, volkoringmeel. Weg is hy, was hier ooit een bak gewees? Nee, hier was nie, ek was nog die heel tyd in hierdie persbak. Geweldige pers. Geweldige pers, maar dit gaan van my geweldige blauw heen. En kyk hoe lekker vat ons nou. So, wat belangrik is, is nou om, ek mors nog steeds, maar dit is vir my lekker. Ek sou by die huis ook gemors het, so as iemand wil klaar, jammer hoor, ek is nie die netjieste bakker nie, is as hy, die meel moet letterlik in, die botter en die meel moet in mekaar gevry word. So hy moet basis frimmels begin vorm. So ek gaan om, want die kloinkies, dis nie wat jy wil heen, ja. Nee. Want dan maak hy so een merkie in die beskuit. En hy maak een swak plek. So, ek gaan nou net hier, genade, kyk, ek gaan nou groot met hom, so. Dis ook mag maar die lappie onder jou gesit het. Ons het nou van hulle al gebruik in die program, wat ons gebruik het as boorkies, een klein snijboorkie wat baie lekker is. Ek hou van die kleren, ek hou van die kleren van die ding. En hierin het een klein voetstukkies onder, wat jy kan gebruik om iets op neer te sit. Hy het so even so holte, jy kan op een slaai of daar een stuk vlees hierop neersit wat jy wil snij. Ja, ek dink koue vlees, as jy een koue vleesboord salamies so uitpak op dit, kan nogal baie mooi te lyk. Hy het nou sy merkie onder aan. Hierin kan hy ook lekker, kyk, hy het ook sy merkies in die kant wat jy mee kan optel.
En hierop kan een ou lekker kaasbord ek moet sê, wat ek van Ekko onthou, is dat hulle in sulke klein detail gedink het om die handvatsels langs die kant te maak, uit te snij om een bord op te tel. Kijk, het net die insnijdsel, daar. Want ek weet nou al hoe ek gesukkel al om een bord opgetel te kry. Reg, ek het nou, hierdie het ek nou, is nou hierin, Etienne, jy kan vir my daar eiers net breek, en dan vir my daar alles saammeng, asseblief. Kan jy hom vir ons daar, en dan jy suiker, ek gaan sommer nou suiker klaar daar inmeng. So, dan gaan ons hierdie wegvat, en dan kan jy hom net vir ons goed deurmeng, asseblief. En ek meen, as jy so gebak soos beskuit doen, is dan wat jy die verskil tussen margarien en botter, ja. Bijvoorbeeld proef. Dis ongelukkig margarien, ek weet nie, jy kan nie bak met hom. Mens kan nie met plastiek bak nie. Weet wat ek noem dit wat er tijd van die maand het is, ek bak baie graag met botter, maar by sekere tijd van die maand is dit margarien. Maar is dan nie lekker nie? Hy is? Nee, hy is. Van jou vanilla bak. Gaan hom nou lekker inmeng. So, daar is hy, en nou begin jy om maar net in te meng. So, een werkbare deeg. Genade, maar ek mors verskrikkelijk. Ek moet sê, hierdie is die lekker hoë werksoppervlak, maar vir die bak ook nog, moet ek nou, denk ek op een paar bakstene staan. Ek gaan nie eers probeer help nie, want ek gaan nie eers boor die rand van die bak kan sien nie. Ek wou nou gevraag, en toe besef ek, dit gaan nie werk nie. Ek keer hom nou maar kort om, so dat jy daar meel wat onder is, ook int nie. Daar sê, hier begin hy nou baie lekker deeg te vorm. Ek nie vir my skoon uit asem. Maar kyk, dis nie speelikies hierdie nie. Nee man, dis oefening. Kyk, jy moes gesê, jy sukkel nooit met 'n boervrou nie. Vooral nie as hy klaar gekneed nie, want sy sê vir jou klap gee, laat jy steier. Hoe klink vir jy ondervinding het? Nee, jy sal weet van die boervrouwens. Hulle het my nie geklap nie. Hulle het my gelike, maar het klink vir my jy is geklap. Etienne, jy kan vir ons lang die koekroller daar soek. En dit is nie om mee te geslaan te word, nie, so jy kan ontspan. So. En ek dink daar is hy perfect nie. Dan gaan ek so lang begin met ons volgende ene. En ek gaan nou sommer die selfde bak gebruik, want dit is basis die selfde beslag. Maar ek dink ons moet eers aandag vestig op Etienne, om te kyk hoe hy dit vir ons daar in sit. Kom, ons kry een bykie spasie, want ek het spasie nodig. Hoekom? Hierdie panne is rarig, die beste ding, as jy baie beskuit bak en lief is beskuit, is dit een belegging om vir jou so'n stel panne te koop. Ek het nou my gesien, my sister het enig gekoop waar jy ook brownies kan maak, as jy groot hoeveel brownies maak, wat om vir jou mooi snui. Dit is ons werk vir ons self stil, hoor. Dit is wat ek met my ma geleerd, my ma het hom plat gedruk en dat sy een koekroller gevat en hom gerol om hom egalig boe op te kry. Want jy wil ook nie jou beskuit te veel bewerk nie, want dan kry jy so een kleikie beskuit wat so al van noord en sy kyk met die selwe oog. Die gaan jou vir my vast hulle, dit kom net. Dit is maar net om die deeg by mekaar uit te bring. Excuus Willie, ek wil net hierdie, want hierdie kant lyk hy vir my bykie dun. Baie, baie dankie Etienne. Die kijkers voel, ek sê nie vir jou genoeg dankie nie. So baie, baie namens die kijkers en myself, baie, baie dankie Etienne, dat jy nou hierdie deeg so mooi druk. Waar is hy? Oe, hallo Etienne. Ja, nou moet ons hom net mooi druk. Druk. Ek doe dit nou sommer saam. Hierdie kan mens een ook doen, hoor. Maar hier het ons nou een spanpoging, wat skrik vir niks. Daar is hy. Kyk nou, is hier om dak net so lig. So, nou het hy klaar hierdie merkies wat hy bak. So, as hy nou uitkom, snij jy hom net dadelijk. En dan het jy hierdie perfecte groot beskuit. So reg, kom ons begin die... Ek gaan hom net hier so rikkie laat hy staan, want dan reis hy net soveel beter as hy. Ons gaan dit sommer allemaal op een slag, denk ek, insit. Voor ons grove beskuit is nodig 1 kg bruismeel, 450 ml karremelk, 2 eiers, 250 ml suiker,
250 gram boter, 125 milliliter rozijnen, 125 milliliter havermout, 500 milliliter graanvlokjes, 500 milliliter olbruin vlokjes en 250 milliliter semels. So, nou gaan ek daar lekker grove beskuit. Eindelijk wat de mens hierdie beskuit kan noem, jy kan hom ook maar die ontbijt beskuit noem. Want hier is nou vir jou verskillende soorte pappe en ek denk elke soort pap wat jy kry. As jy nie een pap eter is nie, kry vir jou een stukkie beskuit. So, wat ek hier gaan doen, ek gaan weer eens dit rasper, want die boter is hard. So ek rasper hom in. So gesê het, as hy moeilik begin rasper, sit net een bietjie meel aan jou rasper. Hierdie beskuit laat my aandink, ek het so een biervrou gehad, ek weet nie wat van haar geword het nie. Maar, sy enig, en sy het altyd so een keer dier die kombuis beskuit let. Dit wat oor was, het sy na haar beskuit gegooi. Kyk, jy het so een brand gehad vir 44 jaar. As NASA jou in die hande gekry het, kon hulle ruimtetuie met jou opgestuur het, as jy net so gemaakt het, geloof vir my. Want daar is enig iets, en hy is lief vir een soe brand. Kosses op die tafel. Kosses op die tafel. Moet ek weer vir jou iets meng, Willie? Jy kan weer vir my alle die nat bestanddeel, die eiers, suiker en die karamel. Kan jy vir my saam meng, asjeblief. Nou gaan ons hierdie, gaan ek nou net so doen, om weer hier in werk. Want dit is nogal baie belangrik hoe jy hierdie, die boter en die meel by mekaar inwerk. So, sy, en dan gaan ek al die, as ek hierdie nou gedoen het, al die droge bestanddele net saam meng, en dan die bys het. As jy die klaagklits, kan jy vir ons nog een icon board wys. Is daar nog? Ja, daar is die lekker. En jy kan natuurlijk op ons Facebookblad ook gaan kyk, ons sit gereeld skakels daarop, en meer oor die producte. As jy een navraag doen by hulle, sê toch maar jy het hier by ons het gesien, by Kosses op die tafel, dat hulle kan weet, ons kykers, like een mooi ding. Hier is my gunsteling bord. Kijk net hoe mooi is dit. Dit is myne ook. Dit is so'n grove bord, en dan het hy sy metaal voetstukkies aan die onderkant. En dit is letterlik rove bas, wat afgewerk word, en jy kan dan enig iets hierins. By vorige programme doen ons gewoonlik hier een uitstalling, en dan pak ons vruchte en groente, en al een lekker goed hier binnenin. Dit is een mooi uitstalbord. Maar wat nou lekker is van Eikon, is dat omdat het een houtproduk is, kan jy hom nie net so los nie. Jy moet hom behandel. En hulle gee dan ook vir jou een olie by, wat jy dan opsit. Nou die makkelijkste met hierdie is, jy kan hom met een kwas aansit. Ek dink hierdie bord kort eindelijk een bykie olie, Willie. Ek moet dalk die kykers gaan wys, hoe doen ek dit. Bykie olie opgooi, en dan vat jy net jou kwas en jy werk om in jou houte. Ok, terwyl jy daai doen, gaan ek al ons droge bestanddele, gaan ek nou hier inmeng. So, oef, daar gaan ons een bykie oor mekaar. Doen ek maar nie voorbij kom. So, oef, magic. En kyk, hy gaan nou een bykie olierig wees, maar jy laat hom so staan. En dan absorbeer hierdie hout al die olie. En jy kan dan, in hierdie houtproduk kan jy verjarre, hy sal een leeftijd hou. Kyk, so daar is alles ingemeng, en nou gaan ek ons vloeistof in die middel gooi, so. Kyk net hoe mooi lekker nou. En hierdie olie trek dan heeltemaal in. Hy verdwijn letterlik. Hy word weer dof. Ek meng nou, hierdie lekker grove beskuit meng ek nou goed saam. Maar die selfde as met die karamelk, want die basis van hierdie beskuit is nog steeds die karamelk. Wat is net al die lekker vesel bygegooi het. Genade, maar ek is rof. Ek dink jy kan hom vir ons in die pan sit, hoor. Ek waarborg julle, hierdie beskuit is bitterlik lekker. En vullend. Ja nee, kyk, hierdie is dan my beskuit wat skrik vir niks. Het is by my lekker by mekaar. Ja, hy gaan een bykie werk kos.
En dan zet jij weer hierdie ene op en jij druk om in hy. Het is nogal moeilijk om in te drukken. Vir hierdie is nogal hard, maar als je de mensen net die merkies het, dan hoort je recht te wees. Recht. So, ek het nou ons oond voor vooruit op 180 graden en al ons beskuite bak teen 180 graden en hulle bak so 45 minuten na uur toe. Die diabetes beskuit moet je daar maar net een beetje dop hou, omdat hy dunner is, gaan ons hom dop hou na so 30-40 minuten om kyk, maar hierdie panne beskuit gaan omtrent 50 minuten bak. En je kan nou dadelijk sien, hy het klaar een beetje geruis. Het is nou nie vreselijk nie, maar hy het een eentje geruis. Wat sit ons onder? Dit maak die saak nie. Ek dink ons met hierdie een onder sit. En daar is ons beskuit in. As ons terugkom, gaan Etienne vir ons mooie tafel dek. Welkom terug by Kos is op die Tafel. Na ons suksesvolle oggend van beskuitbak, is ons nou reg om te proe. Ons het so lekker gemakkelijke thee of koffietafel hier vanmorgen. Ons gaan thee drink, wil jy uit ordentlike koppies en 'n ordentlike theepot vir 'n slag. Ek glo ook daaraan. Ek gaan net gou vir ons bring. Ek glo ook daaraan. Thee proe anders in 'n ordentlike, as jy vir jou wil grand hou met 'n stywe nekkie, dan drink jy dit uit 'n mooi koppie uit. En kyk net hierdie mooi theepot. 'N Ou theepot is dan 'n mooi ding. Dit is net 'n kwestie van hy maak thee net soveel lekkerder smaak. En ons te ou stel koppies hier, hulle is so omtrent 50 jaar oud. Van my ouers, toe hulle getroud is, hulle dit as trougeskenk gekry en ons het die stel opgebou na die tyd. En natuurlik wonderlik ou skaal en die lappie wat daarmee samengaan saam met die hoenders en dan wil jy jou beskuit. Kan nie wag daarvoor nie. Ja, ek ook nie. So sit jy vir ons beskuit en ek gaan net vir ons die thee gou roer. Ons het er nog nie hierdie beskuit uitgedroog nie, so ons gaan nou die nat beskuit eet, so jy gaan die beskuit terugsit in die oond omtrent so 100 grade oor nag. Behoort hy perfect uitgedroog te wees, of jy sit hom net in jou lou oond. Oei, ek gaan vir my een van elke een insit, wil jy, ek gaan proef van alles. Solank ons die thee skink, kom ons groet solank die kykers. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het hierdie keer. Ek hoop jy het lekker saam met ons gebak. Leef in dankbaarheid en lekker kook tot volgende week. En hoekom soek ek nou soos 'n verwarde mens die drukding? Waar het jy ons? Agter jou binne. O, die vernedering. Kijk, die enigste ding met die GI dieet of iets wat jy bak, is dat dit alles stadig vrystellende rowwe goed is, growwe goed. Ek ken nie vir GI Jane, is al wat ek ken. Is dit dieselfde? Amper. Okay.